Welkom by vandag se luister meditasie tydens Advent. Vandag is Woensdag, 2 Desember. Ons is in die eerste week van die seisoen van Advent en in hierdie eerste week fokus ons op die tema van hoop. Ons lees vandag saam uit Jesaja 11 vers 1 tot vers 9. Maak gerus jou Bybel by die gedeelte oop en kry alles wat jy nodig het vir hierdie tyd van stilte en van ontmoeting met die Here. Steek gerus 'n kers aan as 'n simbool van God se teenwoordigheid. En mag dit ook vandag vir jou 'n simbool van hoop wees. Ek nooi jou graag uit om dan in hierdie oomblik tot rus te kom. Jesus, Losser, wees ons genadig oor vandag en veral oor gister. Wees ons genadig. Dankie vir 'n vergeefte verlede. Christus gesalfde, lei ons in die onbekendheid van môre en oormôre. Lei ons. Dankie vir 'n geborge toekoms. Immanuel, God by ons. Sluit ons in van agter en van voor, sluit ons in. Dankie vir u omhelsing nou. Laudate, gaudete, Christus est natus,
Paar hoofstukke van die Jesaja boek. Lees ons van die vernietigende oordeel oor Israel. En dan kom die belofte van 'n nuwe koning. 'N nuwe koning wat gaan heers en alles gaan kom verander. En daarvan lees ons in Jesaja 11 vers 1 tot 9. 'N takkie sal uitspruit uit die stomp van Isaïe. 'N loot uit sy wortels sal vrugte dra. Die gees van die Here sal op hom rus. Die gees wat wysheid en insig gee. Die gees wat raad en sterkte gee. Die gees wat kennis verleen en eerbied vir die Here. Die takkie sal vreugde vind in die diens van die Here. Hy sal nie reg spreek volgens die uiterlike skyn nie en nie oordeel volgens hoor sê nie. Hy sal die armes billik verhoor en die ootmoediges in die land regverdig oordeel. Hy sal die goddeloses in die land hard oordeel, met sy uitsprake sal hy hulle om die lewe bring. Hy sal regverdig en betroubaar regeer. Wolwe en skape sal dan saam bly. Luiperd sal tussen bokkies lê. Kalvers, leeus en voerbeeste sal by mekaar wees en klein seentjie sal vir almal sorg. Koeie en bere sal saam wei, hulle kleintjies sal by mekaar lê. Leeus sal gras eet soos beeste, babietjies sal by die gate van adder speel en klein kindertjies sal hulle hande uitsteek na giftige slange. Op my heilige berg sal niemand kwaad aanrig of iets verniel nie, want die aarde sal vol wees van die kennis van die Here soos die see vol water is. Die nuwe koning gaan uit 'n vernietigende wingerd en uit dooie brandhout nuwe lewe laat kom, waar bloeisels gaan blom en waarvan daar vrugte gaan wees. En asof die beeld van nuwe lewe nie genoeg is nie, kom skets Jesaja verder 'n paradystoestand wat gaan kom, waar wolwe en skape gaan saambly, waar luiperds tussen bokkies gaan lê en waar koeie en bere saam gaan wei, waar babas by die gate van adders gaan speel en kindertjies hulle hande na giftige slange sal uitsteek. Hy skets 'n prentjie waar die weerloses, skape en bokkies en babas en kindertjies, waar hulle veilig sal wees en waar daar absolute vrede en harmonie tussen mense sal wees. As ons deur die bril van die Bethlehem gebeure kyk na Jesaja 11, en herken ons Jesus as die takkie wat uitspruit uit die stomp van Isaïe, waar 'n nuwe koninkryk kom begin het. Sy hele bediening, Jesus se hele bediening, was gerig op geregtigheid aan mense, en hy het armes gehelp, hulle wat uitgesluit was, het hy ingesluit, nederiges het hy verhoog. Jesus is die een wat die uitgerukte wingerdstompe en droë brandhout kon neem, en daaruit weer nuwe lewe
kan skep. Kan ek jou nooi om stil te word en na te dink, wat is die uitgerukte wingerdstompe en die droë brandhout in jou eie lewe? Plekke in jou eie lewe waar jy smag na nuwe lewe. Dink hieroor na. En vra vir die Here om daar in jou lewe nuwe lewe te bring. Wat is die uitgerukte wingerdstompe in die droë hout wat jy weier om jouself sien? Maak dalk selfs 'n lysie daarvan. En gebruik die oomblik om daarvoor te bid. Bid vir die nuwe lewe wat moontlik is in Christus. Here, en as ek nou hierdie dag binne gaan, skenk aan my uit u genade hoop waar ek wanhoop. En help my om u hoop in hierdie advent te gaan leef. Amen.